Nou vriende, is 'n voorreg om vanmôre weer vir u te groet in die wonderlike naam van ons Heiland en Verlosser Jesus Christus. Nou kan nie glo dis alreeds weer 1 Augustus 2023 nie. Ons kan nie glo dat hierdie jaar so vinnig verbygegaan het nie. Nou die Bybel leer vir ons baie duidelik dat ons lewe maar 'n damp is wat nou verskyn en môre verdwyn. Ek dink so daaraan as 'n mens koffie maak in die oggend en daardie ketel kook, dan kom daar die stoom uit en 'n paar oomblikke is die stoom in die lug en dan is dit weg. En dis hoe die Here ons lewe vergelyk. Dis 'n oomblik. Dan is ons lewe tot 'n einde en die Bybel sê vir ons net wat ons vir die Here gedoen het, sal dan staande bly. Nie dat ons deur werke gered word nie. Ons word gered uit genade deur geloof, maar ons werke is 'n duidelike bewys van 'n werk wat God in ons harte gedoen het. En dis die gebed van my hart dat die Here vir ons ryklik sal seën ook by hierdie oordeenkings. En baie dankie vir elkeen se terugvoering, baie dankie vir elkeen se positiewe gesindheid rondom dit en ook vir elke vraag wat gevra word en elke gedagte wat gedeel word en ons probeer help waar ons kan. Onthou altyd die woord van die Here is autoritair. Dis die enigste geïnspireerde boek in die wêreld. Elke prediker is onderworpe aan God se woord en God se waarheid en daarom het ons nodig om deurgangs dit te ondersoek wat ons vir u leer. Is dit in lyn met God se woord, ja of nee? Nou, ons is tans besig met die gelykenis van die 10 maagde. Ek het vir u gesê dat hierdie maagde 5 was verstandig en 5 was dwaas en baie duidelik dat 5 van hulle gered was en 5 was ongered. Waarom sê ek so? Want vers 12 van Matteus 25 sê dat die bruidegom toe hulle aan die deur klop het gesê ek ken julle nie. En die Bybel sê vir ons baie duidelik in Johannes 10 vers 14, ek is die goeie herder en ek ken my eie en word deur my eie geken. Daarom kan ons met sekerheid sê dat hierdie 5 dwaase maagde nie kinders van die Here was nie, want die Here sê hy ken sy eie en as sy kinders aan die deur klop sal hy nie vir hulle sê ek ken julle nie. So die gedagte is maar net dat ons nodig gehad het om ook ons eie lewe te ondersoek of ons deel van die dwaase of deel van die wyse maagde is. Ek het vir u gesê vriende dat die hartseer van hierdie verhaal is dat al hierdie maagde het na dieselfde bruilof gegaan of hulle het gemeen hulle is op pad na dieselfde bruilof. Almal het gemeen dat hulle ken die bruidegom. Almal het 'n uiterlike vertoon gelewer, soveel so dat daar nie regtig 'n onderskeid getref was nie. Maar die Bybel sê vir 5 was hierdie deur oopgemaak en vir 5 was hierdie deur gesluit gewees. En daarom is belangrik dat ons die toets moes doen. En ons eerste toets was gewees daar in Matteus 7, waar die Bybel vir ons sê elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. Sien u weer die gedagte van 'n verstandige man, verstandige maagde en dan die dwaase maagde en die hele gedagte is dat God se woord is ons autoriteit. God se woord is die bron van waarheid. En vriende, as jy die Bybel nie lees nie, dan kan jy nie hoor wat God sê nie, kan jy nie verstaan wat God sê nie en kan jy nie doen wat God sê nie. Ons het vir u gesê van die 2 huise wat gebou is, die een op die sand en die een op die rots. En toe die storms van die lewe kom, het die een geval, die ander een bly staan. Waarom? Die Bybel sê vir ons baie duidelik, die een het gehoor wat die woord sê en het gedoen en die ander een het dit nie gedoen nie. Die Here sê vir ons in Lukas 6 vers 46, en wat noem julle my, Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie. En dis die hele groot probleem van ons tyd. Daar is duisende, honderde duisende mense in Suid-Afrika wat sê Here, Here. Glo my, ek kom met baie mense in aanraking. En die meeste, die oorgrote meerderheid reken hulle is kinders van die Here. Hulle reken as hulle sterwe, gaan hulle hemel toe. Maar daar is niks werke nie, daar is geen lewe van heiligheid nie, daar is geen gesindheid van die Here Jesus nie, daar is geen vrug van die Gees nie. Daar is baie min te bespeer van die Here en van die heerlikheid van die Here wat in hulle lewens is. En daarom is dit belangrik dat ons vanmôre net die toets verder sal vat. Ek gaan vir julle 'n paar praktiese voorbeelde in die Bybel noem van dwaase, verstandiges, gereddes, ongereddes wat almal gedink het hulle is kinders van die Here en hoe die toets van tyd eintlik gewys het dat hulle die Here glad nie geken het nie. Ek dink seker die treffendste voorbeeld in die Bybel is die man Judas Iskariot, een van die 12 disippels van die Here Jesus. Daar in Matteus 26:21 staan daar en terwyl hulle eet sê hy, voorwaar ek sê vir julle, dit is nou Jesus wat praat, Jesus sê vir hierdie 12, een van julle sal my verraai. Hoor die aangrypende woorde in vers 22. Toe word hulle baie bedroef en begin elkeen van hulle aan hom te sê, is dit miskien ek, Here? Sien u die ondersoek in die disippels se harte? Hulle het geweet hulle harte is bedrieglik en die vraag kom, Here, is dit miskien ek nie?
Ek het ook die vermoë om u te verraai en dit is so dat baie mense goed begin in die geestelike lewe en ons almal dink hulle is gered. En later gaan hulle weer terug na die varkbakke van die wêreld en die sonde van die wêreld en ons sê as hulle het teruggeval. Nee, hulle het nie teruggeval nie. Hulle was nog nooit deel van God se kudde nie. Want as iemand gered word, dan sê die Bybel dat God daardie persoon in stand sal hou. God se instandhoudende genade. Die Here red ons nie om ons later net weer weg te gooi nie. Hy ken sy skape en sy skape ken hom en hulle luister na sy stem soos hy praat deur die woord. Daarom Judas Iskariot, wat deel was van hierdie 12, wat het hy later gedoen? Hy het Jesus verraai. Hy het hom verraai vir 30 sikkel silwer en het hom later gaan ophang en die duidelike bewys gelewer dat hy nooit 'n volgeling van die Here Jesus was nie. Een van die dwaase maagde, een van die ongereddes wat gelyk het soos 'n geredde, miskien gepraat het soos 'n geredde, saam met hulle uitgegaan het om die evangelie te verkondig en nog nooit aan die Here behoort nie. Aan die ander kant sien ons vir Petrus. Petrus verloon Jesus. Ons lees daarvan in Matteus 26:75. Die Bybel sê vir ons, die Here sê vir Petrus, jy sal my verloon. Petrus sê, Here, ek sal dit nie doen nie. En die Here sê vir hom, as die haan kraai, sê jy my 3 maal verloon het. En dadelik het die haan gekraai, sê Matteus 26:75. En Petrus het die woord van Jesus onthou, wat hy vir hom gesê het, voor die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. En hoor nou die reaksie. En hy het buitentoe gegaan en bitterlik geween. Hier is die reaksie van 'n kind van die Here. As 'n kind van die Here sondig, is daar altyd berou. Daar is altyd 'n begeerte om vergifnis. Ek wil terugkeer na die Here. Here, vergewe my. Ek het u Vader hart bedroef. Here, my siel is deurboor met smarte. Daar voel 'n leemte in my siel. Dit voel of my siel uitmekaar geskeur is, omdat ek u die Heilige teleurgestel het. En dis die duidelike bewys. Judas gaan hang homself op. Petrus het 'n bitterlike geween. En ons sien later daar by die see van Tiberias, waar die Here vir hom 3 maal vra, het jy my lief? En hy sê, Here, u weet, ek het u lief. Later sou Petrus dan die leier van die kerk van die Here Jesus in Jerusalem wees. Ons dink aan 'n ander persoon, die man Demas, 2 Timoteus 4 vers 10. Paulus skryf, hy sê, want Demas het my verlaat, omdat hy die teenwoordige wêreld lief gekry het. Demas was 'n man wat saam met Paulus geloop het, saam met Paulus sendingwerk gedoen het, en op 'n stadium het Demas die rug gedraai op die evangelie, die rug gedraai op Paulus, die rug gedraai op dit wat hy eens op 'n stadium bely het. En dis die probleem van ons tyd. Daar is baie mense wat sê, Here, Here, en hulle doen nie wat die Here sê nie. Daar is baie mense wat 'n uiterlike vertoon lewer. En ag vriende, ek dink een van die dinge wat vir ons duidelik in die skrif na vore kom, as jy bely jy behoort aan die Here, verander jy meer en meer na die beeld van die Here Jesus Christus self. Ek ontmoet mense wat 20 en 30 jaar gered is en daar's omtrent niks van Christus in hulle nie. Hulle leef soos hulle wil, hulle doen wat hulle wil, onder die vaandel van die Here leef hulle amper soos die Rooms-Katolieke paus, wat eintlik 'n diktatorskap wil uitvoer. Maar daar is niks van Christus se liefde en sy sagmoedigheid en sy lankmoedigheid en niks van selfbeheersing en broederliefde in hulle lewe nie. Dis die hartseer van ons tyd. Mense gaan eendag voor die Here staan en aan die deure klop en hy gaan sê, gaan weg, ek ken julle nie. Die teenswoordige wêreld lief gekry, self lief gekry, geld lief gekry, die genietinge van die wêreld lief gekry en al die dinge waarvan die Bybel ons waarsku. Aan die ander kant kry ons vir Dawid, Psalm 32 vers 5. Ons weet hoe Dawid met die vrou Batseba gesondig het. En die Bybel sê vir ons, hy het vir ongeveer 'n jaar het hy hierdie saak stilgehou, totdat Nathan die profeet na hom toe kom en vir hom sê, Dawid, jy het teen God gesondig. En nou sê Dawid in Psalm 32 vers 5, my sonde het ek u bekend gemaak, en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely, en u die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Is dit nie vir u mooi nie? Dawid is nie 'n sondelose ikoon wat hier op 'n troon staan en ons maak 'n monument van hom of ons maak een of ander beeld van hom en buig voor hom nie. Nee, Dawid was 'n mens soos ek en jy, 'n koning, 'n krygsman, 'n held gewees. Hy het die wonderlike gawe gehad om pragtige psalms te skryf en deur die Gees geïnspireer om hierdie psalms neer te pen. Liedere wat hy geskryf het, hy kon die harpe speel het. Wat 'n begaafde man. En hierdie man Dawid val. Maar toe hy val, toe is daar 'n skeur in sy binneste. Hy sê, Here, my ingewande het uitgeteer of my liggaam het uitgeteer en my ingewande was de mekaar in my binneste.
Want sonde bring hierdie effek by 'n kind van die Here. Dit voel of ons eerder wil sterwe as om die Here teleur te stel. Daarom vra ek jou vanmôre, toets jouself. Is jy deel van die 5 dwaase of die 5 verstandige maagde? Is daar in jou lewe begeerte na God se heiligheid, God se eer, God se verheerliking, die uitbreiding van sy koninkryk, die redding van siele, die liefde vir sy woord, die luister na sy woord, die lees van sy woord? Dis 'n toets wat jy kan doen. As daar in jou hart vanmôre 'n so apatiese gesindheid is, so 'n verwydering van die Here, sy woord en sy kinders en sy mense en 'n liefde vir sonde, dan wil ek vir jou sê, het jy nodig om te dink. Is jy nie miskien een van die 5 dwaases wat eendag gaan klop aan die poort en hy gaan sê, ek het jou nooit geken nie. Ek sluit weer af met die woorde wat die Here Jesus gesê het. Hy sê in vers 13, waak dan, omdat jy die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Elke weergeborene sal saamgaan, ja, selfs hulle wat op daardie oomblik miskien 'n sonde begaan het, hy sal saamgaan as die Here kom. Die Bybel sê vir ons, want hy's kind van God vir tyd en ewigheid. Hulle wat in 'n patroon van sonde lewe, en wat sê, Here, Here, en hulle doen nie wat God sê nie. Hulle luister na die woord, maar hulle doen nie wat die woord sê nie. Dis hulle wat eendag sal hoor, gaan weg, ek het jou nooit geken nie. Daarom is dit belangrik dat ons sal besef, 'n kind van die Here is nie iemand wat vandag gered is en môre ongered en vandag gered en môre ongered nie, maar is iemand wat by die Here uitgekom het. God het hom kom red en nou begin hy in die pad van heiligmaking. Ja, deur stryd, deur berge of oor berge en deur dale en deur verskillende ervarings en belewennisse en selfs deur sonde, maar hy leer God beter ken, meer op God steun en die gestalte van God kom meer in hom na vore, sodat mense kan sê, waarlik daardie man en vrou se lewe het nuut geword. Mag die Here ons seën met wysheid, terwyl ons die waarheid van God se woord oordink en juis let op die weg van geregtigheid. Seën vir u, mooi dag verder daarna.